Goeiemôre, goeiedag. Dumelang, hallo Suid-Afrika, Oase gemeente in Jeffreys Bay. Dit is my so lekker om saam met jou kuier op hierdie halftyd. Ek gaan jou vra, deel hierdie boodskap, stuur dit vir iemand aan sodat hulle ook geïnspireer kan word deur die woord van die Here. En mag jy vandag ontvang wat die Here vir jou wil sê. In Galasiërs 4 kom Paulus en hy skryf vir gelowiges en medewerkers in die koninkryk en hy sê vir hulle in vers 18, hy sê dis goed dat julle werk en arbei en ywer om iets vir die Here te doen. Dis vir my mooi om dit te sien. Hy sê dan kom en dan praat hy met hulle soos kinders. Hy sê maar my kinders, ek's in barensnood. Dis soos 'n vrou wat in 'n posisie is wat sy wil kraam. So ek is opgewonde en gespanne. Ek dra hierdie emosies in my wanneer ek na julle kyk en ek sien alles wat julle doen. En hy sê, hoekom beleef ek hierdie barensnood, hierdie spanning en hierdie opgewondenheid? Hoekom beleef ek dit? Hy sê, ek wil graag sien dat Christus volle gestalte in julle sal kry. En wat kom sê ou Paulus eintlik vir hulle? Hy kom sê, ek kyk nou en ek sien jy werk, jy arbei, jy woeker, jy's besig, jy doen 'n klomp dinge vir die Here en is mooi. Hy sê, maar ek het 'n opgewonde spanning ook in my wanneer ek na jou kyk, dat ek wil graag sien dat die volheid van wie Christus is ook in jou gestalte sal kry en gevorm sal word. Hier is wat ek weet as pastoor, hier is wat ek weet ook as 'n volgeling van Jesus Christus. Daar is baie keer baie areas in ons lewe waar Christus nog nie sy volle gestalte gekry het nie. Party van ons moet toelaat dat Christus sy volle gestalte kry in ons woorde. Party van ons moet toelaat dat Christus sy volle gestalte moet kry in ons hande, ons optrede. Party van ons moet toelaat dat God sy volle gestalte, Christus sy volle gestalte kry in ons gedagtes. Dalk ons hele mens wees. En dit gaan nie net daaroor dat ons 'n klomp goed wil doen vir hom nie. Daai goed is belangrik en dit is mooi. Maar Paulus kyk en hy sê, ek is in hierdie barensmoed. Ek het 'n opgewonde spanning wanneer ek nou kyk, wat se kant toe gaan dit gaan? Gaan jy toelaat vandag dat God werklik deur sy seun Jesus Christus sy volle gestalte in jou kry? Wat se areas daar vandag in jou lewe wat jy weet, ek weet dit, as ek met myself moet eerlik wees, ek weet as ek moet toelaat dat die Heilige Gees my lewe moet kom filter en kom sif, dat daar is areas waar Jesus Christus nog nie volle gestalte het nie. Daar is areas waar Christus nog nie ten volle gesag het nie. Daar's plekke wat ek nog self doen soos wat ek wil en waar ek self oorheers. Maar Paulus kom sê, hy sê, ek beleef 'n opgewonde spanning, soos 'n vrou wat 'n kind wil kry. Kyk na jou en ek sê, my Here, mag u volle gestalte in Renier se lewe kyk. En wie jy ook al nou is by die huis, waar jy ook al nou kyk, mag die Here volle gestalte in jou kry.